Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkings op hierdie prachtige saterdagoggend. Ja, ek hoop het gaan goed met u. By ons is hierdie week baie besig en opgewonde week. Dit is nog een week, dan is het ons bazaar heenwening. So u moet asseblief vir ons kom kuier. Ons gaan lekker bazaar hou. En die middag gaan ons op die groot skerm kyk hoe speel die Springbokke teen Wallis. So groot opgewondenheid wat beplan word. Maar ons gaan voort met ons oordenkings in Jeremia. As jy hierdie vers mislees, dan snap jy niks van die verskriklike ding wat hier gesê word nie. Kom ons lees dit, ek gaan net hierdie twee verse vir jy lees. Jeremia 25 vers 10 en 11. Ek sal by hulle die klank van vrolijkheid en vreugde laat verdwyn. Die stem van die bruidegom en die stem van die bruid, die geskuur van maalklippe en die lig van lampe. Hierdie hele land sal 'n pynhoop, 'n woestynai word, en hierdie nasies sal die koning van Babylonie 70 jaar lang dien. Vriende, wanneer die mense hierdie woord hoor, meer as die oordeels aankondiging, is daar 'n ander woord wat verskriklik is, dat hulle dit van hulle gebruik word, as daar staan hierdie nasies. Nou, hy praat van Israel, hy praat van Juda, hy praat van sy volk, en hier word die woord gebruik nasies. In die Ou Testament word die woord nasies net vir die ander volke gebruik, vir die heidenvolke. As jy van die Here se mense praat, word altyd die woord volk gebruik. En nou word die woord nasies hier gebruik. Baie spesifiek, wat Jeremia daarmee sê, en wat die Here daarmee sê, is, julle het precies dieselfde geword. Daar is nie meer 'n onderskeid tussen julle en die ander volke rondom julle nie. Ek kan maar die woord nasies ook vir julle gebruik. Jou vriende, hierdie tekst daag vir my en jou volgend uit om te vra, is daar nog 'n verskil? Lyk ons as kerk anders as die wêreld? Lyk ek as gelowige, as Christen, lyk ek anders as my buurman wat nie 'n Christen is nie? Lyk ons anders as die wêreld? Amen. Heer Almagtige God, so verskriklik as daar uiteindelik in Jerusalem afgekondig word dat hulle ook maar net een van die nasies is. Here, ons is bekommerd dat die kerk baie keer ook maar net nog een organisasie is by baie ander organisasies in die land. En daarom bid ons dat U ons sal help om ons andersheid, ons uniekheid as Christene uit te leef. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi dag hê.